Is daar dalk een wat kan beweer dat hy u oordeele verstaan? Is daar dalk iemand wat kan slim raak en u geheimenis verklaar? Is daar 'n mens wat u beïndruk met wat hy doen of self probeer? Is daar dalk een wat sou verdien dat hy sy vrae aan u kon vra? Is daar dalk wysheid wat u kort kom om by 'n mens daarvan te leer, sodat u uit u skat van wysheid 'n beloning sal moet gee? Ons kom almal soos Job voor u grootheid en raadsplan, om te sien dat ons insig nie voor u kan staan. Ek kan u nie antwoord as u my sou vra nie. Ek kan maar net swyg voor u wysheid oor hier. Net u is die bron, uit wie waarheid kom, uit wie ons kan leef en kan bestaan. Dis ek wat moet sterf aan my eie weg, onleerbaar en leeg voor die almag te staan. Dus kom ek soos Job voor u grootheid en waarheid, om u godheid te eer en u mag te beaam. Want uit u en deur u is alles in my lewe. U is die bron waaruit alles bestaan. Dus hier is my hart en my oordeel en denke. Ek ruil dit om klein voor u almag te staan. Ek gee u myself as 'n lewende offer, wat in Jesus aanneemlik voor u kan bestaan. Ja, ek gee u myself as 'n lewende offer, want in Jesus kan ek voor u heerlikheid staan.